vrij van die wet. Ons was wetteloos en vol van zonde. Ons was aan die wet van Mozes gebonden. Dit was maar moeilijk om alles recht te doen. Ons het gevrees, God zal ons het verzoen. Ons het gelewe in angst en vrees. Nooit geweet, die ziel is dierder als die vlees. Ons was gestenig en zonder genade het ons gesterf voor ons verkeerde daden. Hulle het ons in ballingskap weggevat. Nebukadnezar, ons sê jou, God hou nie debat met de vrede koning. Wat denk hy het kracht? Ons God is groter, hy regeer ons met macht. God denk aan sy kinders, hy ken hulle pijn. Hy sê Nebukadnezar, jou tijd gaan verdwijn. Jy gaan nie meer langer my volk so verdruk. Jy gaan nou alleen aan die bitterbeker slik. Jy het my volk verneder, Nebukadnezar, jou zot. Ek sê jou, my volk Israël het maar net een God. En nou vir jou straf, vir jou wreedheid en geweld, sal jy gras moet eet met die dieren in die veld. Later kom Jezus en hy sterf vir ons sonde. Nou is ons nie meer aan die ou wet gebonde. Vir ons sonde word ons nie meer gestraf volgens wet. Jezus het gesterwe om ons te kom red. Hy het gesterf om ons sonde te dra. Daarom kan ons al wat ons wil van God vra. Hy het met sy bloed vir ons sonde betaal. Daarom het ons nou die eeuwige lewe behaal.